Hallo, welkom terug. Ons wil gaan een beetje verder gesels oor die nieuwe Fire Kids span. So ek het een groot voorreg om twee amazing vrouwens aan julle voor te stel. Julle ken nou al van Nadia goed, maar ons het gevoel, ons wil sommer net ons hele span bydra. So, as gevolg van video 1, onderhoud 1 en as gevolg van onderhoud 2, as jy dit nog nie gekyk het, jy moet jou onmiddellik pause druk. Stop druk en eerst die eerste en die tweede gaan kyk, anders gaan jy nie clue hê waaroor ons praat nie. So as gevolg van dit, sit ons nou, kan ons drie nou saam hier op die bank sit. En dit is vir my regtig 'n voorreg om ons nieuwe Fire Kids span aan julle bekend te stel. So, soos wat my ma genoem het, ek tree nie uit by Fire Kids nie, ek bly nog steeds daar in 'n kapasiteit, maar van my goeders het ons in 'n nieuwe pos geskep. So voordat ons begin, gaan ons sommer net sê, welkom Nadia en welkom Marguerite. Baie dankie. Dis lekker om julle hier te hê. Nadia, hoe lang is jy al by Fire Kids? Ek is al 2 jaar by Fire Kids. Sy is al 2 jaar by Fire Kids. En sy het 2 amazing kinders, waarvan sy 1 swanger geraak het terwyl sy hier by ons was. En dit is toe ons vir Marguerite leer ken het. So Nadia is vir ons, kan ek net sê, Nadia, jy is vir ons 'n massive blessing. As jylle nie van Nadia ken nie, weet ek nie waar jy was die laatste 2 jaar nie. Sy is amazing, sy doen alles. Sy doen alles wat in die klaskamers moet wees. Sy is ons koördineerder oor al die klasse en sy doen soveel meer nog bo op dit, anyway. En ek en sy werk hand aan hand, ons is 'n mean team. En die online dienste het sy die junior klasse vir ons gerang, die 0 tot 5-jarige dienste. So, as jy 'n kind het in daai ouderdom, gaan terug op YouTube, gaan terug op Instagram, op die bronpage, op Facebook en gaan kyk, bietjie, dis regtig amazing content. So, Nadia, dankie vir dit. Dankie vir jou. Jy het net 'n awesome hart. Jy is net 'n awesome mens. Ek weet nie hoe om dit anders te verduidelik. Jy moet net kom een Sondag en kom ontmoet haar net, né? En kom kyk net die awesomeness, want sy is awesome en dit straal by jou hart uit. Ek dink God se rustigheid, sy liefde vir kinders en vir mense en jou manier met die volunteers en met die span, dis net, is 'n droom om saam met jou op span te wees. Dankie baie. Nou ken julle vir Nadia ook. So hoe Marguerite daar by ons uitgekom het, is Nadia het verlede jaar, het sy, sy en haar man Graham, hulle tweede seentjie gehad, en toe het ons 'n tydelike pos oop, en ek het gesê, asseblief, ons het hulp nodig, kan nie meer, sy doen so baie, ek kon nie meer alles alleen doen nie, en toe het ons advertensie uitgesit vir, om in te staan vir haar pos terwyl sy op kraamverlof was. En dit is toe ons 'n aansoek van Marguerite gekry. Marguerite, wil jy gou vir ons sê, hoe het jy gehoor, want jy was nie eers daai tyd, ek dink, in die brongemeente gewees nie, so, hoe het jy gehoor van die pos? Dit is eintlik 'n groot getuienis vir my hoe ek hier opgeëindig het. My ouers is nou al so rukkie lank daai tyd in die bron gewees. Ons was nog by 'n ander bediening betrokke. En so het ek gehoor by my ma van hoe wonderlik hierdie Fire Kids is. En my dogtertjie is op daai stadium 8 jaar oud. En my ma sê net, oh, Zoe moet hier kom. En sy sien al sommer dans op die verhoog en al die dinge. En ek hoor en ek luister en ek voel in my hart, ek gaan nou so'n bietjie kyk wat doen Fire Kids, een bietjie volg op Facebook, en ek het so af en toe gaan kyk wat doen hulle, en hoe bedien hulle kinders, want vir my is het baie belangrik dat kinders die undiluted word of God kry, truth, en so het ek agtergekom, wow, die mense doen amazing dinge, en gevolg. Op daai oomblik was ons in 'n baie uitdagende tyd, financieel gewees, en ek het 3 werksaansoeke wel werksgeleenthede gekry in daai tyd. En ek bedoel, jou kop sê vir jou gryp het aan, vat dit, is dit nou, dan is die verligting. En ek voel net die Here sê vir my, Marguerite, nee, en die derde keer, Marguerite, nee, en hy wys net vir my, Filippense 4 vers 19, wat hy vir my sê, for my God shall supply in all my needs, according to his riches in glory by Christ Jesus. En daai vers het ek aan geklou. Daar was daar wat ons nie geweet het, waar kom die volgende brood of melk vandaan nie. En die Here het voorsien, hy het vir ons voorsien, ek het vasgestaan, hy gaan vir my die regte deur op die regte tyd oopmaak. Hy het so voorsien, is nie uit kos, het was nie net krag nie, nie net petrol nie, maar tot 'n voertuig het hy voorsien vir 'n jaar lang vir ons. Nie? En so, hy het elke belofte net vir my gewys, dat hy kyk na my en ek moet net op hom vertrou.
Die aand rustig in die huis, kyk, Luan is toe nou een paar maanden nou, en het was stil en die Here sê vir my, gaan kyk bietjie op jou foon, gaan Facebook so bietjie. Ek sê, Facebook, kan ons die stem van die Here. Ons doen nou hierdie ding. En ek het so geleer op my foon gekyk in die aand en ek sien net hierdie Fire Kids, hierdie post, wat Justine Pike nou gemaakt en ek soos, ek lees, en ek voel, ek kry net so'n hoendervleis oor my, en ek voel net die Here sê vir my, moet ek dit doen aansoek. Wow. Ek sê, het ek nou reg gehoor? Ok, ek hoor, en ek het nou lekker geslaap daar oor, wakker geword, en ek hoor, mag ek dit doen aansoek? Ek sê, ok, ek gaan nou vir Rudy sê, my man, en ek sê vir hom, liefie, ek het nou hierdie post gesien, ek gaan nou aansoek doen. Hy sê vir my, weet jy wat, go for it. Wow. En ek sê, ek gaan dit doen. En ek stuur in my aansoek, ook maar lekker op my senuwees gewees, want ek was nog nooit voorheen in so'n veld, maar ja, en gegaan vir die onderhoud en prys die Here, en toe sê ek aanvaar, en toe ek hier kom deel wees, en een fantastische tyd gehad, so baie geleer, ek kon regtig, want my hart was nog altyd 10. Ja. As iemand my vra, wat wil jy doen, wat wil jy word, ek wil nie die Here dien, my hele hart en my hele wese. En toe gee hy vir my die geleentheid, en ja, langs door die koord, nou klaargemaak, seisoen is klaar, Nadia is reg om terug te kom, ja. En dan was het tyd, ja. En ek sê, sy het so bykie voor het Nadia op verlof gegaan, het jy al ingekom, en ons het omtrent vir so 3-4 weke saamgewerk, yes. En daar was net hierdie dodelike connection tussen ons drie, nee, ons het net gevoel, hier is iets amazings aan die gang, ja. En natuurlijk, toe Nadia op kraamverlof was, het Marguerite net soos above and beyond gegaan, en ewe skielik het ons amazing saam gewerk, en Fire Kids het laas jaar, het hy net begin stuig, dis asof hy elke jaar van glory tot glory gegaan het, maar laas jaar specifiek was daar special, daar was iets specials oor Fire Kids verlede jaar, nee, ek weet nie, jylle allemaal het het gevoel, yes, en ewe die volunteers het ervoor, oh, hier gebeur nou iets, hier is iets aan die gang, en ek dink, ons kon net ervoor in die gees, God is bezig met iets baie dieper, baie speciaal, hier ons ook nie geweet nie. Maar kom daar, ons was so blij dat Nadia teruggekom het, ons het al vreselik gemis. Maar ons het net ervoor, ons pad is nog nie klaar nie. En ek kom daar, toe ons vir jou moes baie sê, dat was bestaaf nie. Ons het al ons oor uitgehuil, want ons het gevoel, daar was net so'n connection, dit kan nie net vir 4 maanden wees. Nie, verstaan, hier is iets hier meer. En toe prijs die Here, toe vloed Fire Kids, nee, begin van die jaar, dat is ook in 2020, kan ek dit net op die boeken sê, dit was een jaar, nee? Oh, so Fire Kids in 2020 jaar is nou al extensive, maar, toe die eerste persoon, ek en Nadia, ek onthou, daai oggend sy bel my, alles is wonderbaarlik, ek kom hier aan, en ek en sy, ons gryp mekaar, ons huil, ons het dit nie, alles mooi gepakt, ons was so excited, nieuwe klasse, so hard gewerk, en hier huil ons, en dadelik ervoor ons bel vir Marguerite, kom wel, en ons bel toe, en ons vrou, hoorie, ons het hulp nodig, jy ken die klasse, jy weet hoe operate, ons hoef nie nou eerst vir jou te sê, wat en waar, en so nie, en toe het jy omtrent vir 1 week of 2 weke ingekom, en ons drie het gewerk, dat het klap, en daar het ons weer my connection gevind, ja, en ek kom daar, ons het gepraat, en ons het gesê, ons weet nie wat gaan gebeur nie, maar iets gaan definitief. Dit kan nie net so stop nie. Ja, en ons het weer die mutual ervaring gehad, jylle, en hier sit ons in September, nee? En nou kan ons vir julle sê, dat ons kon een voltydse post vir Marguerite aanbied. Nadia is voltyds op span, ek is voltyds op span. Nee. En die gevoel wat ons gehad het, het die Here kom establish in sy tyd. Min wetend wat gebeur met Jacco en Lily, min wetend wat gebeur met wat die Here het vir my en Henry, het hy ons allemaal en al die areas van die bron in sy gedagte gaan, daar's movement, dis soos water wat beweeg het, nee, daar's movement in die band, daar's movement in die kerk, daar's movement in Fire Kids, en dit wys dat God is besig om te beweeg, en daar's movement in Namibia, ouma hoor, daar's soveel movement, die Here is besig, en niks gaan agterbly nie, so, ek dink ons kan afeindig net om te sê, hoe die nieuwe post nou begin het, was ook actually een getuienis, nee? Absoluut. Want, nou niemand weet nog niks nie, en in my hart sê ek vir Henry, nou ek weet dadelijk wie wil ek kontak, en wie wil ek hierdie post voor aanbied, want die connection is klaar gestablish, nee? Ja. En, maar ek sê vir die Here,
hy moet asseblief vooruit met haar praat, voordat ek haar kontak. Want dit sal vir my bevestiging wees, dat dit is in Godse wil, en ons het gebid, en ek het vers gekry, en ek het drome gehad, en met leierskap bevestig, en ons het net allemaal gevoel, yes, hier is die regte ding. En, maar ek wou gehad het God moes, al klaar vir haar gesê. So ek kom daar die dag toe ek al bel, en ek sê vir die nuus, en ek sê, hoor hier is daar van veranderinge wat gaan gebeur, en dit lyk asof ons een hele nuwe pos gaan kan oopmaak, en ons wil jou graag, ons wil graag die pos vir jou aanbied. Wat was jou woorde gewees, onthou jy? Ja, nee, ek was baie opgewonde, dit was soos 'n victory note, as ek het so kan stel. In die hele lockdown tyd, het ons, het ek regtig baie tyd met die Here spandeer, en hy die hele tyd vir my, vir Justine gewys. Ek het haar die hele tyd gesien vir my, ach, en dan stuur ek 'n boodskap, ach, ek dink aan jou, hoe gaan dit, en jy weet, jy bid maar vir die ander persoon, en jy weet nie wat in almal se lewens aangaan nie, en ek bly net vir Justine sien. En ek was besig om te worship, ek het aanvanklik gesê, het was 'n droom, maar het was 'n visie. Okay. Ek was besig om te worship, en die Here wys vir my, waar ek staan saam met Justine in Fire Kids. En ek sien hoe my hand op haar rug plaas, en in die oomblik was het net soos, ons doen hierdie ding saam, en ons bedien, en ons daar was mense wat ons genees het in die spesifieke visie, en dit was net, dit was so kosbaar vir my, en toe sy kom en vir my dit bring, toe weet ek, Here, jy het gewerk, en toe sy het vir my vertel van die visie, is ek so, come on, die Here het geklik voor die tyd, hy het klaar met haar gesheer, en dit was net 'n onmiddellike, en ons het net geweet, this is right. Yes. So jylle, ek dink uit die pad uit van hoe Nadia by die bron gekom het, en 'n antwoord op gebed was vir ons, yes. Hoe Marguerite daai paar maande kom vul het, hoe dit 'n antwoord op gebed was, en even nou, hoe die nuwe, ek wil amper sê die nuwe structure van Fire Kids, 'n antwoord op gebed is, wys dit vir my, die Here het Fire Kids op sy hart, hy het vooruit gegaan en die beplanning gemaakt en ek kan nie wag om saam met julle nuwe goeders en vaartjies te doen nie. So as jou kind nog nie by vaartjies is, nie, ek weet nie wat wag jy, jy moet op kop toe trek om vaartjies toe te kan kom. Maar kom vaartjies toe, ouderdomme van 0, die oomblik waar hy kindjie gebore is, kan jy al kom, want ons bedien jou as ouer eers. En ons leer jou hoe om die evangelie tot even vir jou babiekie al te kan openbaar. Julle, daar's amazing dinge op pad. So, skakel in, bly op hoogte wat met Fire Kids gebeur, hier kom groot dinge, en is vir my 'n honor om saam met julle voltyds by Fire Kids te wees. Bless julle. Ons is so excited!